20 Minutes Setswana bied aan. Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Vandag leer ons hoe om vinnig en stadig in 'n sin te gebruik. Is julle reg? Ja! Om te sê ek hardloop vinnig in Sesotho Is ke mata kapele. En om te sê ek hardloop stadig in Sesotho is Ke mata hanyane. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. As ons sê Ke mata kapele, beteken kapele iets soos met spoed. So wat ons eintlik sê is ek hardloop met spoed. Kyk na hierdie voorbeeld. Om te sê ek loop vinnig in Sesotho is ke tsamaya kapele. En om te sê ek loop stadig in Sesotho is ke tsamaya Hanyane. Kom ek verduidelik nog so bietjie. As ons sê Ke mata hanyane beteken hanyane iets soos met langsaamheid. Ek hardloop met langsaamheid. So ek eet vinnig in Sesotho is ke ja kapele. En ek eet stadig in Sesotho is Ke ja hanyane. Dis maklik, né? Nee? En nou kan jy vinnig en stadig in 'n sin gebruik. Totsiens, Abuti. Totsiens julle. Sien julle volgende keer. Sala hantle. Sama.